Ek is moeg gesukkel. Dis woorde wat ek die afgelope tyd, hierdie tyd van die jaar, meerkeer hoor as vantevore. Ek is klaar, ek is opgebruik, my my tank is leeg. Ek kan nie meer nie. En ek is bekommerd daaroor. Want dit beteken mense het moed verloor omdat dit net te lank aanhou onou en dinge nie wil verander nie. Moed is wanneer jy nog sê ek sien kans, ek gaan nog weer 'n slag probeer al is dit veel eisend. Moedeloos is wanneer jy sê ek kan nie meer nie. Ek sukkel. My krag is net nie genoeg nie want dit is alweer beurkrag. In die verkeer staan en staan en staan. In my geld komar net maand vir maand nie eers by die basiese goed uit nie en die moeilike mense bly moeilik ek wens ek kan partykeer sommer net moed met 'n kraantjie in jou tank vol moed intap sodat jy weer moed het om te kan opstaan en aan te gaan met die uitdagings wat voor lê Ek het wel vir jou Bybel teks. Daar's 'n verstommende Bybel teks in 2 Korintiërs 1 waar God sê ek sal self iets doen en daar's 'n klompie ander mense wat ook iets gaan doen en moet doen en dit gaan vir jou help en jy moet self doen iets doen om moed te skep. Wat doen God self? 2 Korintiërs 1 vers 3 sê hy is die Vader wat hom ondferm en die God wat in elke omstandigheid moet gee. In elke moeilik, moeilikheid bemoedig hy ons. Wat doen God self? Hy begin deur net te sê ek verstaan, ek het nie mee gevoel met jou. Ek voel regsaam nie soos mense probeer nie, regsaam voel. Ek is 'n Vader ek sien jy swaar kry. As iemand doodgewoon net begryp ho ek voel kry ek klakkrag. En dan doen hy 'n tweede ding. Dan omdat hy almagtige God en Vader is, dan gee hy uitkoms. Hy help, hy verander omstandighede. Natuurlik nie dadelik nie en natuurlik nie altyd op die manier soos wat ek dit wil hê nie. Maar Hy gee dit en op die regte tyd gee hy vir ons deur sy genade hulp as almagtige liefdevolle Vader. En wat doen nie ander mense? Hy sê ander mense het 'n baie belangrike rol daar staan in vers 4. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moedlikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig Dit is hafte bemoediging waarmee God ons bemoedig het. Weet jy wat is die doel hoekom ander mense my moet kom vertel van God se bemoediging in hulle lewe? Die rede is moedeloosheid maak my geheue vrot. Moedeloosheid laat my vergeet dat God nog elke keer gehelp het. Ek begin dink dit het nooit gebeur nie en dit sal ook nooit gebeur nie. En daarom moet mense doodgewoon kom vertel die Here het vir my gehelp. Hy sal vir jou ook help. Natuurlik mag 'n goeie berader of 'n goeie helper nie sê die Here gaan presies op dieselfde manier as wat ek gehelp het vir jou help nie. Ons moenie sê elkeen jou situasie is dieselfde as myne en dieselfde gaan gebeur nie. Maar sonder om te sê dit gaan dieselfde wees, sê ons dit gaan gebeur. En dis die groot roeping wat ons het as God vir my gehelp het en ek is dalk deur my moederloosheid mag ek nie my mond hou nie. Ek moet vertel, staan, ek moet ander mense bemoedig met dieselfde bemoediging wat God vir my gegee het. Giet dit aan in Engels by het voort. Ons het 'n verantwoordelikheid en dan en my moedeloosheid wat moet ek self doen? Dan moet ek self my hand uitsteek en ek moet iets doen om daai moedeloosheid by God te gaan na. Ek moet 'n stil word oomblik soek. En buite waar dit stil is gaan sit en net God se teenwoordigheid soek en voel en bid en lees en dalk sing en dalk luister en dalk na 'n video kyk sodat ek stukkie vir stukkie die moed wat beskikbaar is sal vat en in my hart intap sodat my tank vol moed weer vol sal wees. Kom ons vra nou daarvoor. Hemelse Vader, in ons moedeloosheid wil ons partykeer sommer net gaan lê en opgee. Dankie dat U Vader is wat dan langs ons kom sit. Ons streel en vir ons sê ek verstaan my kind, ek gaan help. Dankie vir elke medegelowige wat al langs my kom sit het en vir my gesê het die Here sal help en vir my gehelp het dat my gehoor net weer begin werk. Here, ons vra vandag moed Vermoedelose mense, moed vir my eie moedeloosheid. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Ek hoop dat jy genoeg in jou tank gaan inkry. Dat jy môre gaan opstaan die en die uitdagings aanpak en die wêreld kan hanteer wat sonder God onhanteerbaar is. Indonesia.